Jy weet, jy oortree nou die wet. Dit gaan nie so werk nie, vergeet dit. Ek het jou gewaarsku. Ek weet nie meer hoe om dit te stop nie. Make it stop, please. 8 o'clock, we start stopping it. Gaan jy die polisie bel op die dek? Speer se aan Smit. Polisie. What's going on here? Hulle gaan hierdie nonsens stop. Ek sê maar meneer, ons wat maak ons nou? Sê my julle weet wat maak ons nou?